Hallo julle. Hierdie is 'n inleiding vir die boodskap wat ek vanoggend gaan bring. Dit is baie belangrik dat jy eers die vorige boodskappe na sal luister van The Gates, want ek is besig met 'n reeks om te gesels oor die city, die nuwe Jerusalem, wat 12 poorte het, en daardie poorte is poorte wat in ons is, en dit is ons, en ons moet dit oopmaak, en experiences hê met die Here. En die vorige paar boodskappe is inleiding vir die wat ek vanmôre oor praat, en dit is Ruben was die jaspersteen. Nou, die 12 gates is elkeen 'n pil, maar is ook 'n hek, 'n poort, wat ons moet oopmaak. En julle sal sien in die Ou Testament was hy die laaste steen gewees, en in die nuwe Jerusalem word hy genoem as die eerste steen. Nou, Reuben beteken behold the son of righteousness, en dis hoekom ek praat van die eerste hek wat ek glo, wat jy moet oopmaak, is om na hom te kyk as Jesus, want hy is die eerste broer van many in die Nuwe Testament. In die Ou Testament is hy die einde van die Ou Testament en die vervulling van die law en die profete. Maar in die Nuwe Testament is hy die begin van alles. Hy is die begin, en dis hoekom Reuben eerste genoem word, jaspersteen. So ek glo julle sal geseënd wees en geniet die boodskap. Dankie. En ja, ag liefie, ek wil hê jy moet vir ons na Revelation 21 vers 21 toe gaan. Dis Openbaring 21 vers 21. Ek wil hê julle moet baie mooi luister wat ek sê, hoor. Baie mooi luister. Ons praat oor die gates. Revelation 21 vers 21. Jy gaan vandag vir ons lees. Ek sal vir jou net sê. Alright. Daar is gates. Die gates is in 'n stad. Ons gaan lees van 'n stad. Die stad is die kerk, en daar is 12 gates. En daai 12 gates is gates wat jy moet oopmaak. Waarvoor is 'n gate of 'n deur? Is om in te gaan of uit te gaan. So jy wil in en jy wil uit. En jy wil graag hê die Here moet in en die Here moet uit. Alright, dis hoekom daar gates is. So, dis experiences en goed in jou lewe wat jy kan oopmaak om experiences met die Here te wil hê. Dis hoekom ek praat van die gates. So ek wil hê, sy moet Revelation 21 vers 21 lees, en lees vir my baie stadig liefie, want ek gaan jou stop en pause. And the 12 gates were 12 pearls. Alright, and the 12 gates, so daar's 12 gates, were 12 pearls. So die gate was ook 'n parel. Weet julle wat 'n parel? Parel kom in die see voor, is 'n stone, is 'n precious stone. Alright? Each separate gate being built of one solid pearl. 12 gates, wat 12 verskillende pearls is, 12 verskillende stene is. Ek het 'n stad gesien, en die stad het 12 gates gehad, poorte, hekke. Maar elke hek was 'n pearl. Julle weet wat 'n parel, wat uit 'n mossel uitkom. So is precious, dis mooi. Alright, so die stad is die kerk, en ons het 12 deure waar ons kan in en uit. Dis waaroor ek die afgelope tyd praat. Maar elke gate is ook 'n stad, is ook 'n pearl. Alright, nou sê gou vir my, wie weet hoe 'n parel gevorm word? Nee. Met tyd, is baie belangrik. Hy begin met 'n sandkorreltjie, so dit is 'n gewone dingetjie, hoor mooi, hoor baie mooi, is 'n gewone sandkorreltjie, niks precious nie, wat binne in 'n mosseltjie inkom, nê? En dan irriteer hy daai mossel. So daar's 'n irritasie, en daar's tyd aan verbonde, en daar's baie suffering en pressure.
besig om plaas te vind. En dan met ter tyd ontstaan uit hierdie sandkorreltjie deur baie pressure, baie verdrukking. Alright, baie tyd, 'n pil. So hoor mooi, die gate wat John sien, 2000 jaar terug, loop John, hy's op Patmos, dis 'n eiland, alright, hy sien, die Here wys vir hom 'n groot stad. Die stad is die kerk, met 12 gates, maar elke gate is 'n pil. Alright, maar ons moet die gate oopmaak, ons sê dit moes nou al daar gery. So ons is iets met die parel, ons en parels en gates. Alright, hoor julle dit? Okay, shoot. And the main street, the Broadway of the city was of gold, as pure and translucent as glass. Alright, and the street of this city, alright, the amplified is nou seker in hakies myn, it's wrong. Yeah, the Broadway is in my Alright, die straat van hierdie city, van die kerk, the street, only one street, die nuwe Jerusalem wat ons as kerk is, het nie baie strate nie. Die King James sê nie, and the street of the city was Yes. pure gold. Luister mooi, not streets. Ons gaan eendag hemel toe en daar gaan ons op strate van goud loop. Nee. Ek wys vir julle iets uit. And the street thereof, one street. Street is weg. 'n street is mos 'n weg, 'n path. Alright, hoor mooi. Jesus is the way, the truth and the life. Jesus is the way. So dis hoekom daar net een straat is in hierdie city. Alright, of gold and pure and translucent as glass. clear as glass, translucent as glass. Alright. So, nou wil ek hê dat jy vir my na vers 10 toe moet gaan, na 19, want ons gaan terugkom na hierdie gedeelte toe. Alright, ons praat oor gates. Die fisiese realm, het jy ook gates, en ons praat van jou sintuie. Wat kom in? Op watse manier kom goed in? Alright. So 'n gate is mos iets wat inkom, jou oë, wat jy sien kom is in na jou toe. En jou mond, en jou smell, en jou feelings, en jou tasting. Hearing. Ag, en jou hearing, sorry. Dis die 5. Alright, jou sielsdimensie het ook gates. Gates wat oopgemaak moet word, sodat iets kan enter en uitgaan. So jou mind, dit wat jy dink, is goed wat inkom na jou toe of nie. So daar's ons kyk na conscience, is 'n gate, jou reasoning is 'n gate, jou imagination, dit wat ek net nou julle laat doen het, is 'n gate for you to enter of for God to enter. Your mind, your emotions, your choice and your will. Nou ons gaan met ter tyd gaan ons na goetertjies meer in detail kyk. Alright. Maar vanmôre wil ek 'n kant met julle deel. Alright. So begin vir my vers 10 lees. Then in the spirit he conveyed me away to a vast and lofty mountain and exhibited to me the holy city of Jerusalem, descending out of heaven from God. Alright, hoor hierso. He carried me away in the spirit. He did not carry me away to heaven. John. Ek het net nou, toe ek gesê het, maak toe jou oë. Maak toe jou oë. Wat het ek met jou gedoen? Ek het jou weggevoer. Ek het jou carried away. To what? To a spirit dimension. Waar was jy? Hier. Jy was nêrens weg nie. And he carried me away, not to heaven to show me how heaven look, but he taken me away in the spirit and showed me a great mountain or a city or a wife. Lees vir ons vers weer. Vers 10 weer. Ja. Then in the spirit he conveyed me away to a vast and lofty mountain, A vast mountain, groot mountain, and exhibited to me the holy city of Jerusalem, and hy wys my die heilige stad, die Jerusalem, descending out of heaven from God.
Descending out of heaven from God. Nou, alright. In geografie is daar nie so iets soos op en af nie. Jy kan nie op en af in geografie nie. Met ander in die letterlike wêreld is daar niks so iets soos op en af nie. Daar's 'n noord, suid, wes en oos, maar daar's nie op en af nie. Want as ek hierso staan, die aarde is rond, as ek sou sê op, vir 'n ou aan die ander kant, is daai direction truly af. Is ander kant toe. So daar's nie op en af en dis hoekom hy sê ascending and descending die Bybel. Nou wat dit beteken is, as iets descend, beteken dit nie 'n fisiese af nie, want daar's geen direction af nie. Dit beteken net 'n manifestasie uit die spirit dimension wat 'n reality word. En as ek sê iets het geascend, met ander woorde geopgevaar, en beteken dit ek het van die natural in die spirit in beweeg. Jesus Christ, toe hy opgestaan het en hy met sy disippels gepraat het en die cloud het hom ontvang, and they saw him ascend into heaven, and a cloud received him, and Jesus Christ was ascend into heaven. So jou letterlike mind sê, o, hy het opgevaar, maar daar is nie 'n opvaar in geografie nie. Verstaan julle? Ascend beteken ingaan, inbeweeg. So a cloud of witnesses receive Jesus en hy send uit die natuur na die geestes toe. Maar die stad waaroor sy lees, hy descend. Met ander woorde, dit is 'n geestelike stad, 'n city, 'n Jerusalem, 'n berg wat uit die geestesdimensie aarde toe kom. En hy 12 gates. Alright, shoot, gaan aan. Clothed in God's glory, Clothing God's glory. 'n berg. Ek sien 'n berg, clothed, klere aan, with God's glory. Die stad is geclothed with God's glory. Met ander woorde, die glory is om jou. Alright? the luster of it resembled a rare and most precious jewel, like jasper shining clear as crystal. Hoor hierso. En hierdie stad, hierdie berg, wat geclothed is met God's glory, look like jasperstone. Jasperstone, hoor mooi. Jasperstone. Nou jasperstone is soos 'n diamant. Dit is kristalkleur, is kleur. Die stone jasper. So the city have the glory of God, you have the glory of God, and you look like jasper. Alright, stop gou daarso, wat jy gestop vers? Vers 11. Vers 11. Right, gaan gou van my na Revelation 4 toe. Hou daai plekkie liefie, maar nie te maak nie. Revelation 4 vers 1 en 5. Hoor mooi. I'm going to show you. Hoor mooi. After this I looked and behold a door standing open in heaven. Alright, wag hierso, hoorie, watch it. After this, met ander woorde, hy praat met die 7 gemeentes en hy sê vir hulle, ek sien julle is op hierdie posisie in julle lewe, maar die Here sê kom op. Ascend, want ek het 'n plan met julle. Ek wil hê julle moet oorkom, want julle is nie op die regte plek waar julle moet wees nie, kerk. So after that, I saw the door open. A door open. Nou wie's die deur? Jesus sê, I'm the door. As julle Bybel ken, julle weet, Jesus sê, I'm the door. And no one can come to the Father except through me. But the open door, so is nie net 'n deur nie, 'n open door soos 'n deur wat oopgemaak is. Dit beteken, dit is Jesus wat homself oopgemaak het. Wanneer het hy homself oopgemaak? Op die kruis. So, the open door spreek van Jesus as gekruisigde wat oop is, sodat ons kan enter to the ander dimensie. Alright, en nou, hoor wat sien hy? John, hoor wat sien John? And the first voice which I had heard addressing me like a war trumpet said, come up here and I will show you what must take place in the future. Alright, daar's 'n fout. Deur after. Amplified the future, King James sal sê, not future, but afterwards.
Eddie, hoe sê hy daar? Come up hither and I will show thee things which must be hereafter. Hereafter. Dis 'n groot ding. sien, as jy verkeerde translations lees, kan jy in jy natuurlike mind kan jy sê, so John sien iets wat in die toekoms lê. Maar as jy Revelation 1 lees, 1 vers 1, 2 en 3, dan sê hy, John, skryf hierdie goed aan die gemeentes en sê vir hulle, which shortly must come to pass. For God, what shortly must come to pass. So nou sê King James, ek wys vir jou iets en dan wys ek vir jou iets wat hierna is. Wat van hierna? Met ander woorde, ek wys vir jou iets waar jy is, dan wys ek vir jou 'n deur en as jy deur die deur kan gaan, dis die goed wat hereafter vir jou kan wees. Hoor julle? Weet julle hoe sien die letterlike kerk dit? Met ander woorde, hulle sien dit, in the future. So ons praat met die 7 gemeentes en dan gaan ek jou hemel toe vat en dan gaan ek vir jou 'n prentjie van die hemel wys van goed wat in die future lê. Groot flow. Can you see? Alright, gaan aan. At once I came under the Spirit's power, and behold, a throne stood in heaven with one seated on the throne. Alright. Ek moes nooit die Amplified nie. Edit, lees my die King James. Sorry julle, maar Edit, hoor hierso. And immediately I was in the Spirit. I was in a spirit. I was not in heaven. I was in a spirit. Yes. And behold, Behold. a throne was set in heaven. Aha, a throne was set in heaven. A throne was set. Sy het gelees 'n throne? Stoet. Groot verskil. To set a throne in heaven. So as jy deur die deur beweeg, sien ek, a throne will be set. A throne will be set in heaven. And thy throne is iets. Thy troon is iets. And one that is sat on the throne. and one that sat on the throne. So die troon is iets, but he that sit op die troon is God die Vader, maar daai troon wat geset word is die kerk, the crucified, die crucified nie, die Christ in us, the hope of glory. Want hy sê, kom sit op my troon soos wat ek op my Vader se troon sit. So 'n troon beteken iets van authority. And the authority was set in heaven. And I see one sit on a throne. Maar hoor hierso. Liewe Lord, edition. And he that sat was to look upon like a jasper. Aha! And he that sat on the throne, look like? Like a jasper. He looks like a jasper stone. Wat het ons gelees? Liefie, gaan vir ons terug na Revelation 21 toe. The city looks like jasper, clear crystal, like clear crystal. And the path, the gold, also look like clear crystal. So the path is clear crystal. Hoor mooi. Julle moet mooi hoor wat ek sê. Hoor mooi. Hoor baie mooi. Fyn luister. The path is clear crystal. Clear crystal. The stone is like clear crystal. The stad is like clear crystal. Jasper is like clear crystal. God, who sits on the throne, het Erik gelees, look like clear crystal. Alright. Okay. Vir ons iets uitwys. Okay, liefie, gaan vir ons na vers 12 toe dink ek. Revelation 21 vers 12. Kos hoor hoe gaan dit met die Amplified? It had a massive and high wall with 12 gates. It has, die stad, het a massive wall gates, ja? And at the gates, En 12 angels and the names of the 12 tribes of the son of Israel. Alright. Sons of Israel were written. Alright, met ander woorde, die stad wat ek sien, is awesome. Hy het 12 hekke, maar die hekke is 12 parels. Dit klink snaaks.
Maar die 12 parels, hoor mooi, staan die 12 name van Israel op. So dit beteken iets. Dit beteken iets vir ons. Alright, okay, gaan aan. On the east side, 3 gates. On the north side, 3 gates. On the Yes. south side, 3 gates. On the west side, 3 gates. Alright, kyk gou hier vir my. Toe hulle die Holy of Holies, toe Moses hulle die tempel moes bou, nie tempel nie, die tabernakel moes bou, nee, hoor mooi. Het hulle hom spesifiek gebou, presies soos die Here vir hulle die pattern gewys het in die hemel. Die 12, daar was 12 stamme. Hoor mooi, daar was 12 stamme. Hierdie kant was 3, hierdie kant was 3, hierdie kant was 3 en hierdie kant was 3 gebly om die tabernakel. Die tabernakel. Wat is 'n tabernakel? Is hy dwelling place of God. Daar was 3 en 3 nasies. Soos 'n kruis moes hulle gebly rondom, hoorie, die 12 stamme moes rondom die dwelling place of God in 'n kruisvorm bly. In 'n kruisvorm. Alright. 12 poorte of 12 gates wat 12 parels is. En elke parel het 'n naam van een van die stamme. Alright, ons gaan nou daarby kom en dit gaan vir julle awesome wees. Gaan vir my aan. And the wall of the city had 12 foundation stones, and on them the 12 names of the 12 apostles of the Lamb. Die stad het 12 fondasies gehad. Nou Eddie, as ek vir jou sou sê, 'n fondasie, waaraan dink jy? Sterk. Okay. Iemand gaan bou. Ja, begin. 'n begin. Ja. So hy sê, dit is om iets te versterk, dit is te bou, dit is 'n begin. So fondasies, 12 fondasies is hierdie stad. Met ander woorde, wie dit begin bou. Wie die grondbasis gelê van hierdie stad. Nee, hoor mooi. En die fondasies was 12 fondasies en hoor hierso, and they have the name of the And on them the 12 names of the 12 apostles of the Lamb. the 12 apostles, the 12 disciples. Met ander waar die kerk ontstaan, waar die city ontstaan. Van die basiese, dit wat die 12 disciples vir ons geleer het, bou ons vandag hierdie kerk verder op. Alright, maar hierdie plek het 12 gates, 3 in elke kant. En ons sê dat die volke, die 12 stamme van Israel, het ook so gebly, 3. En elkeen was 'n parel gewees, maar elke parel was 'n ander kleur gewees. Alright, en elke naam van iemand was op die parel geskryf. Nou hoor hierso. Gaan vir my, wat 'n vers is jy nou? 15. 15 gaan aan? 15 years. Yes. And he who spoke to me had a golden measuring reed or rod to measure the city and its gates and its wall. Alright, hoor hierso. Ek is 'n angel. Ek appear aan John en hy het 'n golden maatstaf. Meetroet. Hy het 'n maat om wat te meet. The city lies in a square. Nee, hy het 'n But golden. to measure the city and its gates and its wall. Alright, hoor mooi. To measure Hy het 'n goue maatstaf. Wat kan 'n goue maatstaf wees? 'n Goue maatstaf om die city te meet. perfect. Die And city, its gates and its wall. the gates and the wall. Met ander woorde, hoor hierso. Weet Jesus nie hoe groot is die stad nie? Hy het dan die stad prepare en hy wil dat hierdie stad descend uit die geesdimensie op die earth.
moet hy manifesteer. Die Here weet exactly, want hy gaan nou vir ons sê hoe groot is hierdie stad. Hy gaan nou vir ons sê presies, maar hoekom sê hy vir John en vir die engel met 'n goue maatstaf? Goud, 'n kingly rule maatstaf. So is nie net enige liniaal nie, moet hy vat en hy moet die city meet. Hy moet die waarde bepaal van hierdie city. En hy moet die gates meet. En hy moet die wall meet. Nou ek kan nie in detail in elke liewe ding nou ingaan nie, want dit gaan my verder weg van wat ek wil sê. Maar ek sal later in volgende message sal ek meer in detail daaroor praat. Alright, nou gaan Karen vir ons lees. Hoor hoe groot. Hoor hierso. Hoor hoe groot is hierdie stadsmure. Next vers. The city lies in a square, Die city lê in 'n presiese square, yes? its length being the same as its width, Ja? and he measured the city with his reed, 12,000 stadia, Okay. about 1,000. Nee, dis hakkies. Ja, Nee, jy lees nie vir my hakkies nie. Dit's wrong. Sien, mense wat nie geestelik is nie, wil probeer in 'n natural dimensie vir ons iets vertel van 'n letterlike stad. So 12,000 furlongs of 12,000 statue. Wat oor gepraat word, wil hulle sê is 1,500 myl. Want wat hulle wil doen is hulle wil hierdie fisiese stad vir ons gee om vir ons presies te wys hoe groot is hy. Hy's 1,500 myl by 1,500 myl by 1,500 myl hoog met een straat. Maak dit sin? Koos as jy by my. Jy luister. Eddie, gaan jy vir my aan, asseblief. Okay, waar was ons plat vers 16? Vers 17. Of what says its length and width and height are the same, 17. The length and width height of it are, lees vir my daai selfde vers want ek het Revelation uit dit uit. and the Hoekom city, lees ek King James? Want King James het nie hakies nie. Mense lees die Amplify want hulle dink dit wat in hakies is Bybels, maar dit is nie. Dis 'n opinie van wat die persoon sê daai woord beteken. Die letterlike ding van wat daai woord beteken. Maar dit is nie die spiritual ding van wat daai woord beteken nie. Want hier sit ons met 'n spiritual image. Ons kan nie letterlik gaan nie, want hy wys vir ons die bride, the lamb's wife, wat 'n berg is, die berg Sion. Maar hy wys dat hierdie berg is ook 'n city en hy 12 gates. Alright, Eddie, lees jy vir my daai vers? and the city lieth foursquare, It lies four square, presies 'n blok. Ja. 'n Presiese blok. Die betekenis van 'n presiese square beteken perfect. Perfection. Alright. In science, as jy 'n presiese square het, kyk jy vir my. The Holy of Holies is presies gebou 10 by 10 by 10. Want dit moet wys, die Here sê jy bou by 10 by 10 by 10. Dit wys perfect square beteken 'n perfect dwelling place for God. Hierdie city is perfect length, breadth and height. Yes? and the length is as large as the breadth, Yes? and he measured the city with a reed, Yes? 12,000 furlongs. Okay, 12,000. 12,000. 12,000. Kyk gou van my. 12,000 furlongs. 12 stamme. 12 stamme. 12,000. 12 stamme. Daar's 12 stamme. Die Here sê in die Ou Testament, hoor hierso, in die Ou Testament sê ek het 'n promise gemaak dat ek gaan 144,000 sal ek save. Hoekom 144,000? Want die Bybel sê 12,000 van 12 stamme. 12 maal 12,000 is 144,000. 144,000. Hoeveel mense gaan ek save? 144,000. Kan 144,000 'n letterlike getal wees? Nee.
Want dit is 12 maal 12.000. Alright, so 12 moet na iets verwys. En 12.000 moet iets na iets verwys. Alright. Hoe groot is die stad? 12,000 furlongs. Furlongs. Alright. Lees my volgende skrif. The length and the breadth and the height of it are equal. Alright. And he measured the wall thereof. And I measure the wall, yes? 144 cubits. Asai, 144 cubits. Luister hier, hoeveel mense sal die Here syf? 144,000. 144,000. Hoe groot is die wol? 144. Mense, hoeveel mense sal die Here syf? Hy sê in die Ou Testament, hy maak profetiese claims, wat hy sal sê, I will save 144,000. 12 times 12,000. Hoe lank is die stad? 12,000. Breedte, lengte, mal hoogte, the same. Hoe groot is die muur? 144. Wil julle of my sê is toeval? Dat die muur, die 12,000, 12 times 12,000 wat die Here syf, is maar net getalle wat ons nou hier rondgooi. Nee, dit wys ons as mens uit. Dit wys na perfect. 12, die letter 12. Die letter 7 beteken perfectness. Die simboliek van 7. Die letter 3 is wie? 3 eenheid. 3 eenheids God. Die letter 6 is wie? Satan. Nee. maar Is man. Human. Die letter 8, wat is die simboliek daarvan? New beginnings. Die letter 12, government. Die letter 1000 beteken fullness. En die Here sal saam met ons 1000 jaar roel op aarde. Nie letterlik 1000 jaar nie, want hy het 'n ewige kingdom. Dit beteken fullness. 12 times 12,000. Government, fullness of the government will I save. Van elke